is daar hoop. Dodetal styg oor 2 miljoen wêreldwyd met die COVID-pandemie. Pandemie bring afname in inkomste as ook styging in werkloosheid. Isolasie verhoog vrees, angs, eensaamheid en depressiviteit. Ek vra weer, is daar hoop? Daar is 'n vyand wat verwoesting bring in jou liggaam, verhoudings, finansies en jou gees. Hierdie vyand se doel is dood in elke area van jou lewe. Maar daar is hoop. Romeine 8:31. As God aan ons kant is, wie kan ooit teen ons wees? Romeine 8:37. Ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet. 1 Johannes 4:4. Julle het reeds oorwin omdat die gees wat in julle woon magtiger is as die gees wat in die wêreld is. Dawid se oorwinning was verseker voor hy een klip opgetel het. Oorwin, jy is gemaak om te heers.